Jy kom maak 'n lekker hoenderpastei saam met my in my kombuis. Terwyl sommige van julle weer gaan curry hoender vir julle se manne maak. Nou in 'n pan, 'n pot, 'n Ricoffy blikkie gooi jy 'n bietjie olive oil, avocado oil, cayenne vet, whatever jy wil gebruik. Dan gaan jy in met jou een opgechopte bruin ei. Ja, dis 'n bruin ei, moenie vir my kom sê van is 'n wit ei nie. Dan gaan jy in met 2 eetlepels crushed garlic. Ja, net soos daai, julle, ek eyeball. Dan gaan jy in met 'n teelepel paprika. Julle, ek eyeball, dis my kombuis, moenie vir my kom sê nie. Jy kyk my video, volg wat ek vir jou sê. Dan roer jy alles lekker bymekaar, net soos daai, ja. Nou laat jou uie so lyk. Ja, laat hy so lyk. En as hy nie so lyk nie, dan is jy die probleem. Anyway, nou gaan jy in met jou 800 borsies. Gooi al 8 in. Moenie wil die goeders uitstretch tot maand einde nie. Julle, die hoenders verval. Ja, anyway. Nou gaan jy in met 'n eetlepel Six Gun Grill Seasoning of utmost importance. Julle, ja, net vir some flavor, net soos daai, dan gaan jy in met so 'n halwe eetlepel sout. Jy gooi ook nie te veel sout in nie. Ja, dan gaan jy in met so 'n eetlepel swart peper, net soos daai, julle. Dan roer jy nou alles lekker bymekaar. Ja, dis 'n roering, 'n roering, 'n roering. Nou so na 5 minute gooi jy so 'n halwe koppie warm water in en dan laat bruis jy dit so vir 10 minute. Na die 10 minute haal jy jou hoenderporsies uit en jy vat twee vurke en jy maal jou hoender lekker soos in fyn stukkies in, net soos daai, julle. Doen wat ek vir julle sê, volg my stem en jy gaan die lig aan die einde van die tonnel sien. Nou sien julle, daar is die lig aan die einde van die tonnel. Nou vat ons daai hoender en ons gooi dit terug in daai pot in wat die uie wat. Hierdie honde wil jy ophou blaf nie. Nou gaan jy in met twee koppies mixed veg, net soos daai, julle, en dan gaan jy in met een blokkie chicken stock, net soos daai, julle. Dan gaan jy in met weer 'n halwe koppie warm water. Die honde wil nie ophou nie. Nou roer jy alles lekker bymekaar. Dis 'n roering. 'n Roering. Julle, ek moet nou vinnig maak. Hierdie voice-over moet nou klaar maak. Nou sit ek die deksel op en ek laat stoom dit so vir 10 minute, want die honde wil nie ophou blaf nie. Nou meet jy af 300 ml melk, net soos daai, en jy het nou sommer so 'n paar strings van jou saffron gevat en ingegooi. Jy hoef nie in te gooi as jy nie het nie. Julle, ek hou my nou net lekker, ja. Anyway, nou in daai selfde melk en gaan ek 'n pakkie potato bake ingooi, daai tipe flavour. Jy kan enige flavour. Julle moet nie vir my kom sê wat moet ek doen in my kombuis nie. Dis my kombuis. Doen wat jy wil in jou kombuis. Dis my ingredient. Nou ja, nou op 'n clean surface gooi ek nou 'n bietjie corn flour, net soos daai, en ek vat nou my puff pastry wat nou ontdooi het, julle, en ek rol vir hom uit daai blou plastiek uit. Nee, jy moet nie die plastiek ook insit nie. Julle, haal die plastiek uit, ja. Nou bo-op gooi ek ook 'n bietjie corn flour en dan masseer ek hom nou so, ja. Ek wil hom net 'n bietjie like breedte gee en ek wil hom nou net 'n bietjie uitdruk, ja, julle. Hy moet uitgestrek word. Ja, hy moet nou die hele pan toe maak, ja. Nou ek dink hy's alright. Nou sny ek daai stukkie offcut af. Nou in my pot in met die hoender wat lekker gestoom het vir 10 minute, gooi ek nou daai melkmengsel wat ek gemaak het en ek roer alles weer lekker bymekaar. Dis 'n roering. 'n Roering, en onthou, dit moet net vir 2 minute in die pot inbruis. Ja. Is net om hom romerig te maak. Nou gaan dit in my oondbak in, net soos daai, julle. Anyway, julle, nou vat ek my puff pastry en ek sit dit so bo op my hoendervulsel. Ooh, dis net spierwit oral, asof dit gesneeu het. Anyway, nou sny ek daai stukkies wat so oorhang aan die kante van my oondbak. Ek sny dit af. Ek hou nie van so onnetheid besigheid hier. Nou kyk nou net, hierdie is skoon lekker hou neigings van, maar jy kan anyway enige patroon maak met 'n vurk wat jy wil. Anyway, doen wat jy wil. Is jou kombuis, dis my kombuis. Nou smeer ek hom lekker met Rama uit Flora, whatever tickles your fancy. Jy kan sommer skaapvet ook vat. Nou vat ek hy offcuts wat ek lekker in 'n reepies ingesny het, net soos daai, en ek pak vir hulle nou. So julle, ons almal was in die skool gewees, ons was geleer gewees van patrone. Doen wat jy wil in jou kombuis. Moenie vir my wil kom sê nie. Anyway, ek doen wat ek wil, maar as jy wil vir my volg, doen soos wat ek hier doen in hierdie video. Jy kyk my video, moenie vir my kom sê, "O, die goeder is nie eweredig nie." Mind the business that pays you. Anyway, nou maak ek sulke gaatjies net so in die blokkies in, sien jy, intussen in vir as hy nou uitbruis. Nou daar gaan hy in die oond in so vir 45 minute teen 180 grade Celsius. Julle, kyk net hier. As jou puff pastry nie puff nie, dan sien jou oond nie die probleem nie, jy is die probleem. Nee, jy is die probleem. Nou Valencia, ek wil 'n lekker uie tamatie en komkommer slaaitjie maak. Wat se asyn dink jy sal die beste wees? Laat weet my asseblief. En voilà, Bob's your uncle. Dankie dat julle gekyk het. Julle moet 'n lekker Sondag verder hê, hoor. Bye.